Hou jy jouself partykeer besig met goeders wat jou nêrens bring nie? Of is daar goed in jou lewe wat jou so besig hou dat jy nie jou doel kan bereik nie of nie in jou doel kan slaag nie? Ek wil vandag vir jou sommer 'n metafoor gee van 'n bal in 'n swembad. As jou doel is om lengtes te swem en soveel as moontlik lengtes te kry en daar's 'n bal in hierdie swembad in jou pad. En jy stop om hierdie bal af te druk in die water, sodat die bal nie jou moet pla nie. Dan druk hierdie bal af, wat gebeur? Dit keer jou in jou doelstelling van om lengtes in hierdie swembad te swem. Jy is so besig om hierdie bal te probeer afdruk onder die water, dat jy vergeet wat jou roeping is. En as hierdie bal, as jy hom los, dan pop hy net dood eenvoudig weer op die oppervlakte van die water, en hy steeds daar. Dan druk ons nou maar weer af, en dan pop hy weer op, en dan druk ons weer af, en dan pop hy weer op, en dan druk ons weer af. En so mis jy wat jou eintlike doel of roeping in hierdie lewe is. Dalk is daar goeders in jou lewe wat oppop, wat jou juist probeer keer om in jou roeping te volhard. En in plaas van dan om jou fokus te stel op die goed wat in jou pad is, en die heeltyd energie uit te oefen om hierdie onder die water af te druk, en dan pop het weer uit, kan jy net swem en jou fokus op die regte plek hou. En die karteling van die water sal dan dat hierdie bal op die ouwe naar die kant toe drijf. So is daar iets in jou leven wat tans oppop. Is daar iets wat jou energie kom steel, wat jou keer om jou roeping te lewe, of jou keer om jou doel te bereik. Ons wil jou vreeslik graag help daarmee om dit reg te stel by die Wholeness Sentrum. So kontak ons gerus, maak 'n afspraak, kom sien ons, dat ons jou help om jou energie op die regte plekke te spandeer, wat saak maak dat jy kan wees wie jy veronderstel is om te wees. Tot volgende keer.